Baie dag geliefdes, Prof Aubrey hierso, JCRMTS. Glo vertroud gaan nog goed met iedereen in elk van nie. Die Vader sê vandag vir my en vir jou. Hy het 'n boodskap vir ons. Hy sê vergroot jou damme. Hy sê daai splashpoeltjie wat jy het is te klein. Daai splashpoeltjie moet 'n Olimpiese swembad word indien nie groter nie. Ja. Die Vader sê ons moet ons damme vergroot. Hy sê hulle is te klein. Ons dammetjies is hopeloos te klein. Hy sê want ons moet ons opvangsgebied moet ons vergroot. Want hy het baie meer het hy in stoor vir my en vir u. Hy het ons opvangsgebied baie groter gemaak alreeds. Maar hy kan die water daarin nie laat afvloei nie, want ons dammetjies is nog te klein. Hy sê want alles wat jy gebid het voor, daai opvangsgebied het ek alreeds vir jou groter gemaak. Hy sê daai kapasiteit is enorm groot, maar jou dammetjie is nog te klein. Hy sê daarom vergroot jou geloofsverwagtinge. Die Vader sê ons bid, ons vra daarvoor, maar ons hou nog steeds vas aan hierdie klein splashpoeltjie van ons. Hy sê ons dink en ons vra en ons het in ons gedagtes en in ons hart en ons gebede vir voorspoed. Nie teëspoed nie, ons soek voorspoed. En God sê hy het al reeds jou grondsgebied vir jou vergroot met daai voorspoed. Maar jou opvangsgebied is te klein om dit te hanteer. Die Vader sê hy is besig om in jou lewe te werk op maniere wat vriend en vyand gaan verras. En daarom moet ek en jy die vreesdenke wat die vyand by ons inplaas, moet ons weier. Ons moet sê, taboe daarmee, ons is nie reg daarvoor, ons soek dit nie. Die Vader sê selfbejammering het geen plek in ons lewens nie. Die Vader sê vergroot jou commitment, jou toewyding, vergroot dit. Daarom vergroot jou denke, geliefdes, vergroot jou dam. Vergroot jou visie, vergroot die impak wat jy kan maak op ander se lewens. Die Vader sê ons is gereed vir 'n nuwe vergroting, om 'n nuwe dam te bestuur. Ons is lankal verby daai klein splashpoeltjie wat ons mee gesukkel het. Vat 'n stap in geloof vandag en vergroot dit sonder huiwering. Amen. My nommer 076 479 7517. Tot volgende keer. Maar voor ek kom by sê, onthou, druk daar die like knoppie en die notification knoppie en die deel knoppie asseblief. Shalom.